Goeiemôre geliefdes. Baie baie welkom aan elkeen van u waar ons by mekaar is om die laaste eer te betoon aan tannie Ronnie. Liewe familie en vriende, namens ons kerkraad en gemeente ook in hierdie oggend ons innige meegevoel en simpatie met julle groot verlies en mag die Here vir julle vertroos, bemoedig, mag hy vir julle almal ook die berusting gee wat so nodig is. Geliefdes, kan ek maar net vra uit respek vir die geleentheid, kom ons maak seker dat ons selfone afskakel, dit gebeur met elke begrafnis, elke troostdienste daar iewers 'n selfoon lui, en u weet, nie al die luitone is so aanvaarbaar, soos daar buite in die wêreld nie. So kom ons maak maar seker, ons skakel ons selfone af asseblief vir die geleentheid. Kom ons word stil voor die Here. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in alle ewigheid, en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Hemelse Vader, in hierdie oggend kan ons nie anders as om ons toevlug tot u te neem en ons menslike afhanklikheid vir u te kan bely nie. Ja, Here, ons is gevul met droefheid en hartseer, want 'n geliefde is hierdie dood van ons weggeneem. Maar Here, baie dank het ons vanmôre ook opnuut ons vertroue in u kan stel en dat ons ook kan vra, Here, kom en wees asseblief by ons. U is ons grote God. U is ons Skepper God. U het elkeen van ons na u beeld gemaak. En u is baie lief vir ons. Kom dan nou, Gees van God, en kom maak ons ook stil en rustig. En ook wanneer ons u woord gaan oopmaak en daaruit gaan lees, is dit ons gebed dat u woord, ook in hierdie oggend, tot elkeen van ons sal spreek. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Liewe familie en vriende, kom ons staan en ons sing ons saam Nader my God.
Dankie, kom ons sit. Tannie Ronnie het onlangs deel geword van Brakpan Noord gemeente. En het was altyd 'n voorreg gewees om by haar daar op die klein hoeve daar in Benoni te gaan kuier. Ek onthou het sy altyd gesê, o, maar jy ry vreeslik ver hier na my toe. Sê ek van nee tannie, dis lekker om bietjie uit Brakpan uit te kom en bietjie daar te gaan kuier en te gesels. En ja, ons weet tannie Ronnie het die laaste ruk met haar gesondheid gesukkel. Maar het was altyd so inspirerend om na 'n persoon van haar statuur te luister. Want elke ding wat sy gesê het, was 'n stukkie lewenswysheid. 'N stukkie lewenswysheid wat ek glo julle, maar ook ek sal my kon gevat het. En ek sê, ek dink dit behoort die motto van baie van ons se lewe te wees, dat jy so sal leef, dat ander mense ook jou woorde en jou lewenswysheid sal kan onthou. Ek wil vanmôre vir ons twee gedeeltes lees, eers uit Psalm 90 vers 10. Ons lewe maar 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80. En die is vol swaar kry en leed. Dit is gou verby, ons vlieg na ons einde toe. Wie ken die krag van die toren beter as u dienaars? Wie ken u gramskap beter? Leer ons ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. En dan Psalm 91, hy wat by die allerhoogste skuiling vind, en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voëlvanger se wip hou, en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag. Vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10,000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word. Omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet in 'n klip sal stamp nie. Jy sal oor leeu's en adders loop. Leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee. En oor my hulp sal hy hom verbly. Ons lees tot sover, ek wil graag vers 2 herhaal. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Liewe familie en vriende, ek dink ons is dit almal eens dat die dood van 'n geliefde is altyd, altyd ontydig. Die dood van 'n geliefde is iets waarin 'n mens nie graag wil dink nie. Maar dan is dit so asof jy moet begin anders dink oor die lewe. Selfs moet begin voorberei. Maar by die dood van 'n geliefde word 'n mens se lewe vir 'n oomblik ontwrig en jy word tot stilstand gedwing en jy word gedwing om vir 'n oomblik na te dink oor die rol en die impak wat jou geliefde in jou lewe gehad het. Maar baie keer meer as dit, meer as die rol en die impak wat jou geliefde in jou lewe gehad het, skielik word jy ook gedwing om 'n bietjie na te dink oor jou eie lewe. En as ek dink aan die lewe van tannie Ronnie, dit wat ek van haar geken het, van haar beleef het, dan was dit vir my regtig waar iets moois, iets positiefs, bemoedigend, iets wat 'n mens weer
kon motiveer vir die dag van môre. En ek dink soveel te meer vir julle wat haar baie langer geken het. Julle wat deur haar groot gemaak is, julle wat 'n pad saam met haar gestap het. Dis asof 'n mens môre hier kan sit en eindelik 'n film kyk, terugkyk na haar lewe. Maar ek sou ook na jou eie lewe. En as ons môre na die woord van die Here toe gaan as God se kinders en tannie Ronnie wat regtig na my mening 'n intieme verhouding met die Here gehad het en naby aan die Here geleef het, dan dink ek wil hierdie psalmdigters môre vir ons iets kom deel van die kosbaarheid van die lewe wat ek en jy uit God se genadehand ontvang. Ons lees hier in hoofstuk 90 dat hy sê ons lewe maar 70 jaar of as ons baie sterk is 80. Tannie Ronnie het hoë jare bereik. Hoë jare wat 'n impak gehad het in die mense rondom haar se lewe. Maar die psalmdigter wil vir ons sê dat ons moet weet die lewe hier op aarde is nie altyd rose geur en maanskyn nie, selfs al is jy 'n kind van God. En ek dink daar's min mense wat nog nie in hulle lewe 'n swaar gekry het nie. Wat nog nie die moeilike kant van die lewe ervaar het nie. Een of ander stadium dan kom daar moeilike tye oor 'n mens se lewe. Teleurstellings in mense. Gebroke verhoudings, gesondheid, siekte, werk, kinders, finansies, noem dit maar op en dan kom die dood van 'n geliefde. Maar die woord van die Here wil ook vir ons iets laat verstaan van deur die swaar kry van die lewe word 'n mens ook gevorm. Jy word ook geslyp. En ek dink tannie Ronnie het op haar eie unieke manier het sy ook baie van julle wat haar ken ook geslyp. Ek meen sy het soveel mooi getuienis gehad van haar geliefdes, van haar kinders wat mooi na haar omgesien het. Ander familielede van wie sy altyd mooi kon gepraat het. Maar die swaarkry van die lewe volgens Romeine 5 is daardie deel wat volharding kweek. Dat ons kan vasbyt. En of ons nou wil weet of nie, ons as gelowiges kan volhard. Ons kan vasbyt in die geloof, want volharding kweek egtheid van geloof. En ek glo my hele hart aan die Ronnie het 'n egte geloof gehad in haar Here. Maar die egtheid van geloof kweek ook hoop en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy ons gegee het. En vir my was tannie Ronnie altyd 'n toonbeeld van geloof, 'n toonbeeld van vertroue, 'n toonbeeld van liefde wat sy uitgestraal het. Ja, ek weet die laaste ruk was sy half, soos sy sê, in 'n moeilike posisie. En sy het haar mind opgemaak hoe sy dit gaan hanteer. En ja, nie almal van die familie dalk saam met haar gestem nie, maar dit sê vir my tannie Ronnie het sterk gestaan in dit wat sy geglo het. Maar die psalmdigter wil so 'n bietjie verder gaan en sy vir ons sê dat hierdie lewe hier op aarde, moet ons weet, is nie permanent nie. Ons is eintlik net tydelik hier. Ons is op pad. Ons is op pad na die hemelse heerlikheid saam met ons Here en hemelse Vader. Hy sê om 60 en 70 en 80 te word is iets spesiaals, maar eintlik is dit maar kort. Dis asof jy partykeer jou oë knip en jou lewe op aarde is verby. Die groot ding is wat maak ek en jy met die lewe wat ons hier op aarde het? Wat maak ons met die geleenthede wat oor ons pad kom? Die geleentheid wat God vir my en jou gee om lief te word vir ons geliefdes. 'n Man, 'n vrou, kinders, kleinkinders. Wat maak ons met die geleenthede wat God vir ons gee om in iemand anders se lewe 'n verskil te maak? Tannie Ronnie weer glo ek met my hele hart en het in baie mense se lewe 'n verskil gemaak. Sy het die geleenthede gebruik wat oor haar pad gekom het om God se genade, God se liefde uit te leef. En ja, dit is so, ons moet ons lewe in afhanklikheid van God beplan. Ons moet regtig waar sê, Here, ek het U nodig. Maar Here, terwyl ek hier op aarde is, wil ek voluit leef.
Ek wil my kansen gebruik. Here, ek wil so voluit leef dat wanneer mense eendag aan my moet dink as ek nie meer daar is nie, dat ons al kan sê, hierdie persoon het 'n vol en 'n mooi lewe gehad. As ek vanmôre daar by die deur sou gestaan het en vir julle elkeen 'n pen en papier gegee het en gesê het, gaan sit gou in die bank en skryf gou 'n bietjie neer wat het aan die Ronnie vir jou beteken. Waar sou jy begin het? Waar sou jy begin het en waar sou jy geëindig het? Wat sou jy geskryf het? Wat sou eerste in jou gedagte opgekom het? Dis hoe ek en jy behoort te leef. Ons behoort so te leef dat mense ook kan sê, weet jy, hierdie man, hierdie vrou het regtig voluit geleef. Hierdie man, hierdie vrou het die Here gedien. Hierdie man en hierdie vrou het 'n verskil gemaak in ander mense se lewe. Ek het nou die eerste dag toe ek van die Ronnie ontmoet het, het ek in haar iets beleef van 'n ongelooflike sagtheid en diepte. Sagtheid en diepte. En ek het vir myself gesê, hier is 'n dame van statuur. En ek hoop julle wat haar langer as ek geken het, het dit ook vir haar by geleentheid gesê, dat julle nie wil wag tot sy nou nie meer hier is, om dan nou die blomme te gee, want ons maak ons pas so. Eers as iemand weg is van ons, dan sê ons, sjoe, sy was 'n goeie ma, 'n goeie ouma, 'n goeie mens. Doen dit vandag. Doen dit nou. Moenie wag tot daai persoon nie meer hier is nie. Maar die psalmdigter wil ook vir ons sê, die lewe wat ons nou leef, is die vertrekpunt op pad na die ewige lewe. Ons is maar net tydelik hier, en ons weet nie een wanneer ons gaan kom in die einde van ons aardse lewe nie. En ek dink by myself, as ons moes geweet het wanneer jy gaan kom in die einde van jou aardse lewe, dan sou party van ons maar redelik gespanne gewees het. Want dan sou jy as ware die slaapies afgetel het, soos die kinders die slaapies aftel op pad na Kersfees toe. Wat laat jy agter vir jou mense? Laat jy 'n goeie testament agter, 'n goeie bankrekening? Laat jy aardse besittings oor waaroor die kinders baie keer in elk geval bietjie hare kloof? Of laat jy goeie memories agter? Goeie herinneringe. Laat jy voetspore oor in mense se lewe. Jy weet, dit gebeur elke keer en ek glo dit van vandag ook gebeur as dit nou reeds vanoggend gebeur het. Mense kom by mekaar en sê, "Jo, ons het mekaar lanklaas gesien. Ons moet plan maak om by mekaar uit te kom." So as jy nou vanoggend voor die diens daai voorneme hier buite die kerkgebou gehad het, my broer en my suster, dan moet jy dit gaan doen. Jy moenie wil uitstel tot môre nie, want daar is dalk nie 'n môre nie. Leef ons nog vir mekaar? Is ons nog ingestel op mekaar? Het ons nog mekaar se nommers? Het ons nog mekaar se adresse? Kan ons nog vir mekaar uitkom, moet ons eers wag en sê, "Jo, weet jy wat, ek moes dalk maar eerder gaan kuier het." Spyt is 'n baie, baie goeie ding, maar hy kom altyd te laat. Wat sê die woord van die Here vandag vir ons? Die woord van die Here sê vir ons as familie, ons neem afskeid van 'n geliefde, maar julle is nie alleen nie. Die woord van die Here sê vir ons dat julle donkerste uur en beproeving is dit by julle. Die woord van die Here sê, ek sal julle vertroos en julle berusting gee. Die woord van die Here sê, ek is by julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Weet jy, geliefdes, dit is hartseer as iemand hierdie dood van ons weggeneem word. Dit is so, daai persoon was deel van jou lewe, was deel van jou menswees. Ek sien vir tannie Ronnie daar was sy gister in haar sitkamer en daai papegaai wat daarso was, wat haar so partykeer 'n bietjie geïrriteer het as die dominee daar was en sy moes hom stil gemaak het, maar dan moet sy dit op 'n ordelike en 'n mooi manier doen, want die dominee is nou hier. Maar dan sê sy gesê, "Bly nou 'n bietjie stil." Tannie Ronnie het die Here in haar hart gehad. Tannie Ronnie was 'n kind van die Here gewees. Sy het geleef vir hom op haar eie unieke manier, het sy geloofsverdieping ervaar en beleef wat ek en jy net by haar kan oorsek naap. Ons kan dit saam met ons vat. En ja, vandag eer ons haar lewe, ons eer haar nagedagtenis. En dis my gebed dat u as familie sal vashou aan die mooi lewenslesse. Dat julle elke dag die mooi en die goeie van tannie Ronnie iewers diep in jou hart sal gaan bære.
dat jy daarna sal streef om ook iets daarvan te gaan uitleef. Maar wat van my en jou, hoe lyk het vanmorgen in jou leven? Het jy vanmorgen ook daai geloofsdiepte in jou hart, wat Tannie Ronnie gehad het? Ervaar jy ook die geestelike groei, wat Tannie Ronnie ook ervaar het in haar leven, selfs ten spuite van siekte en omstandighede? Wat maak jy met die geleentheid wat oor jou pad kom? Hoe lyk jou verhouding met die Here? Kan ek vanmorgen vir jou vra, is jy gereed om te kom in die einde van jou aardse lewe? Of is daar nog dinge wat jy wil regstel, dinge wil uitsorteer? Jy wacht 'n bietjie, hier is nog onrustigheid in my hart. Ek moet nog eers iewers iets gaan regmaak. Ek moet nog eers iewers gaan om vergifnis vra. Ek moet nog eers iewers iemand gaan vergewe. Dis waar die erns van die lewe inkom. Sorg dat die dinge reg is. Leef elke dag voluit vir die Here. Leef in vrede, leef in liefde. Gaan leef die vrug van die Gees. Kyk met sagte oë na jou broers en susters rondom jou. Wees lief vir jou familie, soos wat die Here Jesus vir ons die voorbeeld gestel het, en soos wat Tannie Ronnie glo ek ook teenoor u as familie was. Liewe familie, mag julle elke dag gekoester word deur God se genade, deur God se beskerming. Maar mag ons ook elke dag ons eie lewe voluit leef tot eer van God. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons vanmorgen terugdink aan Tannie Ronnie, dan is daar so 'n sagtheid en 'n teerheid in haar mens wees. 'N ware kind van U. Iemand van liefde, iemand van omgee. Iemand van waardering. Iemand wat nie skaam was om haar Christelike standpunt te stel nie. En Here, ons weet die laaste ruk het sy dit moeilik gehad met haar gesondheid. Maar Here, ons weet sy is ook daar waar ons elkeen wil wees. Sy het U geken, Here, en sy het naby U geleef. En Here, vandag wil ons maar net vashou aan die mooi van Tannie Ronnie se lewe, die goeie, die aangename. Dankie vir U seun Jesus Christus wat ook in haar lewe die koning was. Dankie vir Jesus Christus wat aan die kruis vir ons sondes gesterf het en die dood oorwin het en ook opgevaar het na die hemel en vir sy kinders plek gereed maak. Vader, ek bid dat ons regtig elke dag sal vashou aan die mooi van haar lewe, die goeie, dat ons het sal koester. Maar nog meer, Here, dat ons ook elke dag in ons eie lewe naby aan U sal leef. U sal ken en U sal dien. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen. Geliefdes, ons gee nou geleentheid vir Henry Brenet om namens die familie die bedankings te doen. Dankie, Henry. Eerstens, Dominique, baie dankie vir 'n besondere boodskap. Dankie dat jy die moeite gedoen het om die tyd uit te koop om na Tannie Ronnie toe te gaan op die plot. En gisteraand ook uitgeroep was na oproep, precies wat jy vanoggend gesê het. Ons weet nie wanneer die laaste keer gaan wees. En ek sit my altyd baie keer voor, dis nie, en ek mens dreig om oor iemand te bel of 'n WhatsApp te stuur of iets, mens kom nie daar uit nie. Maar baie dankie vir 'n besondere woord en dankie vir die bystand vir die familie. Pieter Marie Haan, Hansie, Sidney, Henry online, familie, broers en susters, vriende, dalk ou kollegas wat saam met Ronnie gewerk het. Wat 'n voorreg volgend om die bedankings te kan doen. Twee sondae terug kom ons uit die kerk en ek sê vir Jolanda, ek gaan nou plot toe. Nie ander dag nie, ek gaan nou.
Ek wil nou ry. Daai tyd is ek by Tannetjie en ek kom daar aan. En vir 'n oomblik sien ek Tannetjie kyk, maar is asof sy my nie direk herken. En ek gaan sit langs haar en sy sê, my liewe kind. En soos Dominee Kotie gesê het, en sy bring my gesels in soveel kennis. En ek sê vir Pieter in die laaste week toe ons hier by mekaar kom, so eerst is vir Ronnie wat ek altyd sal onthou is, ek moet 'n beskuitjie eet of 'n koekie. Al was jy nie lus nie, jy sal daai koekie eet. En Sondag het ek daai twee gemmerkoekies geëet. En is dalk vir iemand iets kleins. Daai twee gemmerkoekies wat ek saam met haar kon geëet het, sal ek onthou. Die Saterdagmiddag toe ek aan die hospitaal besoek het, sê ek vir Pieter, het sy vir my vertel van, ek dink van 'n graad 1 daar af, tot en met, en sy het pertinent vir ek en Lani paar keer gesê, sy is reg. Sy het vir my pertinent ook al groet, toe sê sy my kind, ek is reg soos nog nooit ooit tevore nie. Wat 'n vreugde. Tannetjie, Pieter het gevra moet vir jou oom Jean. Baie dankie sê altyd dat hulle so mooi na hulle mama gekyk het. Die bederf van jou liefde. Ek weet daai kuiertjies sal jy hulle mis. Daai praat en sommer net goedjies deel. Haar stem is stom, maar sy sal altyd saam met julle wees. Karin, vir al die rondry, ondersteuning en liefde, die familie en die vriende, baie dankie vir die oproepe, to Eska Management and colleagues, thanks so much for all your messages, your calls and support, to APSA Management and colleagues, for all your support since mum was diagnosed, all the calls and messages, every check-in, the family really appreciate it. Die Arbeid Hospitaal, Dr. Marcelisa en die staf, en die personeel van Saal 12, Oosgaan begrafenisondernemers vir julle hulp en bystand. Brandon vir die maak van die video. En dan het Marianne my 'n boodskap gestuur. Het ek net gou, hy's op my foon, sorry. Ai. Wat aan die Julie gestuur het. Ek wil dit net graag vir julle voorlees. Ek dink aan julle familie vanaand met groot hartseer, met die groot verlies. En wil net sê baie sterkte. Ek hou julle styf in my stikkende hart. My gebede, 75 jaar, luister, was hulle maantjies. Wat het Dominee Kotie die volgende gesê, 70, 80, 75 jaar, het julle meer geraak as net vriende. Julle was familie. Lief vir julle. Volgende die oggendure terwyl ek op pad is terug van die hospitaal af, waar ek besig was met 'n geval, kom hierdie stukkie op en ek wil dit net vinnig vir julle lees in Korintiërs, die uitnemendheid van die liefde, al sal ek die tale van mense engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dat ek het klink in my taal of leidende simbool geword, al sal ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sal ek die geloof hê, so dat ek berge kon versit, en luister hierna, maar dit is wat aan die Ronnie uitgestraal het al julle lewe, liefde, en ek het nie die liefde nie, dan sal ek niks wees nie, al sal ek al my goed uitdeel, dan sal ek my lichaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie liefde nie, dan sal ek niks baat nie, die liefde is langmoedig en vriendelik, die liefde is nie jaloers nie, liefde praat nie groot nie, en is nie opgeblazen nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken nie kwaad toe nie, is nie bly oor ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, vertra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar die profesie, hulle sal tot niet gaan, of tale sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Wat ons ken ten dele, en profeteer ten dele, maar as volmaakte gekom het, dan sal dit wat ten dele is, tot niet gaan. Toe ek een kind was, het ek gepraat soos een kind, gedink soos een kind, geredeneer soos een kind. Maar nou dat ek een vrou is, een man is, het ek die dinge van een kind afgelê. En in die stukkie wil ek weer los, verse 12 en 13, want nou sien ons deur 'n spieël, 'n raaisel, maar eendag, van aangesig tot aangesig, nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. En nou bly geloof, hoop en liefde, en hierdie drie, die grootste daarvan, die liefde. En ek dink, ek kan dit nie beter opsom nie, liefde,
in oorvloed. Pieter Marian sit nie, Ansie Henry aanlyn, naaste familie en vriende. Ons het 'n steunpilaar wat ons verloor het, steunpilaar. My hande het nooit stil gestaan vir enige werk nie. Die van julle wat baie bel was, sal geweet het, sy het altyd 'n woord nie van bemoediging gehad. En ek sluit af met die woord wat Dominee Kotie gesê het, en ek sal my hand eerste opsteek, want ons staan nie buite en sê ek het jou lanklaas gesien. Ek sal vanoggend my hand eerste opsteek, jou eerste, want jy sien ons allemaal het cellulêre telefoon, het ons allemaal mekaar se nommers, het ons stuur ons mekaar bietjie boodskapies. Mag die Heer elkeen van ons seën in hierdie tyd, mag ons toevou met sy liefde en sy genade, en mag ons mekaar blomme gee, boodskapies stuur, terwyl ons nog lewe. Dankie Dominee. Dankie Henry. Ek kan net bevestig wat hy gesê het van Tannie Ronnie, steunpilaar, toonbeeld van ware liefde. Ons gaan nou kyk na 'n fotobeeld van Tannie Ronnie se lewe. Dankie Elise. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U ryk kom, U wil geskied, soos in hemel, so ons vergewe die wat teen ons sonde. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, want U is die ryk en die sterk Elke foto wat ons gesien het, vertel iets van iemand vir wie een mens lief was, sy liefde. En het is so, ons sit allemaal vandag hier met een selfoon by ons. En een selfoon beskik oor die vermoë om jou in kontak te bring met mense oor die ander kant van die wêreld. Op 'n tydjie vervreem jou van mense naby aan jou. En hoeveel van ons nie per week neem selfoonfoto's nie, die selfies nie. Jy kan maar gaan kyk as daar iewers 'n byeenkoms is, dan word die selfoon uitgepluk en daar word foto's geneem. Maar kom ons maak daarvan mooi memories, mooi herinneringe van elkeen van ons en ons geliefdes se lewe. Liewe familie en vriende, ons gaan nou die gedeelte doen wat ons gewoonlik by die lijkswa of by die graf doen. Dis waar ons die begrafnisformulier lees, as ook die apostoliese geloofsbelydenis. So ek gaan vir u vra om te staan vir hierdie geleentheid, en dan gaan ons ook afsluit met 'n pragtige lied, en daarna gaan ek die seën uitspreek, en dan is u welkom as familie net by die kerk deur uit te beweeg. Agter in die saal is daar vir u gereed gemaak vir tee en verversings. Kom ons staan asseblief. Ons neem nou afskeid van Tannie Ronnie Botha wat die dood van ons weggeneem is. Ons dink aan die graf van ons Here Jesus in die tuin van Josef van Arimatea.
Op die sonndagmôre was die klip weggerol. Die graf was leeg. 'N engel het vir die vroue gesê, moenie skrik nie. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, hy is opgewek. Ons vind troos in die woorde van Jesus. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterf hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Daarom bely ons ook nou, ek glo in God die Vader die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit in die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Kom ons buig die hoofde in gebed. Here ons God en ons Vader, vanmôre kan ons nie anders as om U te dank vir die lewe van Tannie Ronnie. Dankie o Here vir wie sy was, wat sy gedoen het en wat sy beteken het. Here ons kom dankie ook vir Jesus Christus wat vir ons sondes gesterf het, wat vir ons 'n plek voorberei in die hemel. Ek bid Here dat ons elke dag die tyd sal uitkoop dat ons voluit sal leef tot U eer en U verheerliking. Help vir ons deur die werking van U Gees om elke dag met liefde, met deernis, met sagtheid en met omgee teenoor mekaar te leef. Ons bid dit alles in Jesus naam alleen. Amen.
Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader. En die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees. Saam met ons elkeen wees en bly. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons gee geleentheid vir die naaste familie asseblief om vir ons eerste uit te beweeg. Baie dankie.